Goeiemôre gemeente, baie welkom in die erediens. Het is lekker om julle te sien. Ons het paar bekende gesigte, minder bekende gesigte. Ons het swaalkies ook hier tussen ons, mense wat so kom en gaan. Het is lekker om julle ook hier so te sien. Julle gaan sien, julle die mededelings gevat. Ek wil nie verskriklik daar praat, daar is nog net een foutjie wat ek wil uitloop. Julle gaan sien op die tweede bladsy staan daar is 'n nuwe bediening. Dit klink dalk vreemd, daar is 'n spelfoutjie daar, so die A moes 'n S gewees, ek weet nie dit raak te lees, dit moet 'n nutsman en 'n nutsvrou bediening wees, dit lyk nie so of 'n Nutella tipe bediening is, maar daar is dan nie 'n Nutella, so dis maar net, ons sit partykeer 'n spelfoute in, laat ons hierdie aandag net kan kry, so, ek sê gewoonlik, as jy die spelfout kry, dan kan jy die chocolate wen, so ek het hom gekry, so ek wen die chocolate volgende. Ja, dis beskikbaar interessant, ons het nou by die eiendomsbediening gesê, maar eiendom klink altyd so, dit is 'n bediening wat net kyk dat die gebouwe moet geverf wees, en dit is so half net om in stand te hou, maar ons is nou toch ook 'n gemeente wat sê, maar ons wil uitreik, so, dis 'n inisiatief wat ons begin het om te sê, maar ons het nou gawes en talent in ons eie gemeente, wat van mense wat met hulle hande goeders kan doen, so, ons het 'n paar mense wat sê, hulle is bereid om te help, as jy by die huis klein nutswerkies het. Ons gaan nou nie jou huis kan oorverf en die dak vervang, en seker goed nie. Maar as jy nie op 'n leerweg kan klim en as gloeilampe wat vervang moet word, of 'n geet hang skeef, of seker goed, dan kan jy die kerkkantoor kontak, en ek sien nou, Tannie Martin kyk so, dan moet ek die werk uitdink. Nee. Of bedoel, kyk dan nie nou so na Kobus en sê, hy moet nou ophou om daar te doen. Hy gaan op die bediening wees, nee? Is dit wat hy nie sê? Dan moet hom uit die huis uit hê, nee. Maar ons nooi julle uit as jy graag betrokke wil raak by daai bediening ook. Geen naam op die kerkkantoor, Wendy gaan 'n lysie hê van name, dat ek klaar 'n paar name daarop. So al wat jy doen is, as jy 'n behoefte het aan so iets, bel die kerkkantoor en sê, luister, ek het 'n geet wat los is, of 'n dakplaat wat af is daar iemand wat kan help daarmee? En as daar iemand is wat kan help, dan gaan ons iemand stuur. As dit 'n groot is, gaan ons sê, jammer, ons gaan vir jou goeie advies kan gee. Maar dit is nie net vir die manne nie. Ek dink die manne hierso wat nog laas in die army was, weet jy hoe knoop vas te werk. Ek dink nie meer, die manne is so lekker met naald en gare nie. So die vroue, julle het ook nie snapawels en talente, julle kan ook mooi verf en op lappe klim dalk, ek weet nie, maar die naaldwerk is dalk beter in julle lyn as die manne, so ek wil nou nie gender onsensitief wees wat dit aanbetref nie, ek gaan die moeilikheid kom, my vrou kyk nie so, maar as jy seker goed ook kan doen, en jy is bereid om jy naam op te sit, asseblief dat ons mekaar op hierdie manier ook dien en ons gawes gebruik tot eer van die Here in mekaar. Maak dit sin, julle? Ek dink dit is 'n oulike idee. Ek wil vra, hier soos 'n kers voor wat aangesteek moet word. Of iemand vir ons die kers sal aansteek, asseblief. Asseblief. Enige. Mariam. Dat iemand wat met elektrisiteit werk, so ons lig moet gee 'n tyd waar elektrisiteit nie meer vir ons so gereeld lig gee. Dankie. Ja, hy soek 'n nutsman vir die kragonderbrekings wat hy by die huis kry. Jy gaan, as jy hom kry, of haar kry, sê vir ons ook, jy gaan geld maak. Die Christuskers wat brand herinner ons dat die Here Jesus Christus hier is. En soos wat lig, duisternis uitdryf in 'n vertrek, en 'n vertrek later vul met lig, so vol God deur sy Gees ook hierdie vertrek. Psalm 125 vers 1 tot 2 sê, die wat op die Here vertrou is soos Sions berg, wat nie wankel nie en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm. En ons kan sê, soos die berge Stellenbosch ook aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk, nou en vir altyd. Gemeente van die Here Jesus Christus, julle word gegroet in die naam van
ons drie-enige God wat jou beskerm en jou bewaar in alle omstandighede. Genade en vrede vir jou. Kom ons loof hierdie Here met die woorde van 509 vers 1, vers 2 en vers 4. Kom ons staan en loof ons die Here saam. Kinders wat hier so is, kan gou vorentoe kom. Hy kan nog kom. Kom hier. Ken julle superheroes? Ken julle? Wat is superheroes ken julle? Spider-Man, Sprinkelman, ja, bietjie nog. Batman, Banana-Man. Ken julle nie superheroes nie? Iron Man, wat is my nog? Dit is Superman, enigiets met die man achterin. Wat sê julle achter? Superwoman. Ja, is woman nog, ja. Achter elke man is een superwoman. Spider-Man. Is dat Spider-Man? Nee, sê nog even buiten. Ok, nou, elke superhero het ons een superpower. Nee? So, as jy een superpower kon gehad het, wat sou dit wees? Dink jy? Vlieg, wat sou dan? Dit is baie stil. Wat vier? Vlieg, opvlieg. Wat nog? Nee. Wat opvlieg? Vlieg, jy? Opvlieg, allemaal vlieg. Ja, wat Israel is dit nogal gedroog van baie mense. Ons opvlieg, man, ons opvlieg. Die Bybel sê vir ons, nee, dat ons eintlik allemaal een superpower het. Nee, die Bybel is eintlik een superpower. Die woord iets in vertel, luister ons. Psalm 91, vers 11 sê, dis die Here sal die engele opdracht gee om jy te beskerm waar jy ook nog gaan. So oorals waar ons is, nee, beskerm die Here vir ons. Ek dink dis nog een superpower, maar ook nie so waar ons is en ons word beskerm, ons nog een superpower wat ons gekry het. Maar ek wil ons sagtelijk sê dat die menslike boodskap die nodig staan. Een van die superpowers wat ons het, nee, as kinders van die Here, is dat ons op enige plek, met die Here kan praat. Enige plek, ons kan praat. Ons
moet dit. Ek gaan vir ons gebed doen. Liewe Jesus, baie dankie dat ons nooit bang hoef te wees nie, omdat U oral en altyd saam met ons is. Amen. Ja, gaan nou iets beskiklik lekkers doen vandag. Waar is daai oom? Oom Frans? Waar is hy? Oom. En daar is nog 'n tannie daar agter wat ons 'n bietjie iets gaan doen. Oor die naam van Moses. Ken julle van Moses? Ja, dit gaan anders. En ek sal met julle kom. Nee? Kom maar net so. Okay, dat blijft man. Ai, spring nou stoel vir hom. Sy superpel van vlieg sy wat help. Al gaat hy nie, hy is al spoed van dit wat gaat doen. Ons staan stil vir 7 weke met 'n tema entrepreneurs van hoop. Vanoggend is 'n uitdagende tema oor hoe om te dink oor hoe ons entrepreneurs kan wees wat eerlik is oor hulle angs. En die teks wat ons gebruik is ook nogal 'n teksgedeelte wat dalk meer vrae aan 'n mens losmaak as wat dit 'n mens antwoorde daarop gee. So mag die Here ook vanoggend, soos wat die Here jou deur die loop van die week ook met hierdie teks dalk gelei het, ook sommer net opnuut kom verras met dalk 'n ou waarheid of 'n nuwe waarheid. Nou daar's min dinge waarvoor ek vandag nog steeds bang is, of kan mens maar sê wat my angstig maak. Wat ek kan sê, dit is presies dieselfde goed as kind waarvoor ek ook bang was. Die mense is of jy ontgroei die goeders. Met spinnekoppe en slange en my kop vir te lank onder die water of goeders met meer as die hoeveelheid vingers aan my hand vir bene wat in die donker oor my nek hardloop. Daai tipe goed maak my nie vandag meer so bang soos toe ek 'n kind was. Maar daar is nog steeds 'n paar goed, veral een ding dink ek, as ek nou so moes dink, wat my vandag nog steeds angstig maak. En alleenheid is een so ding. Dis meer as bang. Angs is mos nou meer as net om bang te wees. Angs is 'n ding wat in jou maag kom lê. Dit maak jou voete en jou hande loodswaar. Dit laat jou hart vinniger klop, dit maak jou handpalms nat. Angs maak jou rusteloos of moeg. Dit laat jou sukkel om te konsentreer, dit laat jou tot laat aand toe wakker lê. Alleen wees is een so ding wat my angstig maak. Dis daardie gevoel wat ek gehad het die dag toe my ma, nou was verskillende weergawe met die stories, so ek van my weergawe vertel. Die dag toe my ma my alleen gelos het daar in Grand Bazaar, nadat sy gesê het, luister, ek gaan nie saam met my inkopies doen saam met my en jou broer, of gaan jy nou hier op die meganiese hobbelperdjie, gaan jy hierso vir my wag nadat jy klaar gery het. Nou daai deel is baie belangrik. Nadat jy klaar gery het, moet jy hier vir my wag. Ek het dit nie gehoor nie. Ek het net op die hobbelperdjie gekonsentreer. En wat gebeur toe? Ek klim op, julle ken dit. Ek het nog met 20 sente gewerk daai tyd. Vandag moet jy R50 insit seker, ek weet dit, né? Klim op daai perdjie en soos dis great man. En ek klim daar af. My ma is weg. Klomp gesigte, hier is ek alleen. Ten spyte van al die mense, en ek begin huil soos wat geen jodelkampioen nog ooit gehuil het daar so in Grand Bazaar. Hoekom nie? Want ek is alleen. My ma het my gelos. Die storie gaan aan. Sy het teruggekom later nadat die mense haar oor die mevrou de Klooi, kom asseblief na die daai ding. Sy was embarrassed geweest. Ek dink sy is betaal vir die inkoop. Sy het net met haar kind daar uit. Maar ek het 'n stuk angs beleef daar, want ek was alleen. Om vir ewig en altyd eensaam en alleen te voel tussen 'n klomp mense, maak jou angstig. Die bekende verhaal word vertel van Jesus wat een aand saam met sy disippels in Getsemane is, en dan lees ons hoe dat die Seun van God
doodsbeangs is. Doodsbeangs. Selfs Jesus, die Seun van God, beleef angs. Soos ek en jy. Ek nooi jou uit om saam met my vanoggend te kom ontdek in hierdie woorde in Lukas 22 wat Jesus met sy angs gemaak het. Hoe hy opgetree het met die angs. Lukas 22 vers 39 tot 53. Jesus het die stad verlaat en volgens gewoonte Olyfberg toe gegaan en sy disippels het hom gevolg. Toe hy op die plek kom, sê hy vir hulle, bid dat julle nie in versoeking kom nie. Hy het toe van hulle afgesonder, omtrent so ver as wat die mense klip kan gooi. Daar het hy gekniel en gebid, Vader, as u wil, neem tog hierdie lydensbeker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Hy het in doodsangs geraak en het nog ernstiger geword. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Toe hy van die gebed opstaan en by die disippels kom, kry hulle aan slaap, uitgeput van droefheid. Hy sê toe vir hulle, waarom slaap julle? Staan op en bid, sodat julle nie in versoeking kan kom nie. Terwyl Jesus nog praat, kom 'n klomp mense daaraan. Die een wat Judas genoem is, een van die 12, het hulle gelei en nader gekom na Jesus toe om hom te soen. Maar Jesus sê vir hom, Judas, verraai jy die seun van die mens met 'n soen? Die wat saam met Jesus was sien wat gaan gebeur, vra hulle, Here, moet ons hulle met die swaard aanval? Een van hulle slaan toe na die slaaf van die hoofpriester en kap sy regteroor af. Maar Jesus sê, hou op daarmee. Daarna het hy die oor aangeraak en hom genees. Toe sê Jesus vir die priesterhoofde, die offisiere van die tempelwag en die familiehoofde wat teen hom opgetrek het, trek julle met swaarde en stokke uit soos teen 'n rower. Dag vir dag het ek saam met julle in die tempel, was ek saam in die tempel, ek het en julle het nie hand uitgesteek om my te vang nie. Maar nou, dat die tyd van die duistere magte daar is, het julle julle kans. Dit is die woord van die Here. Ons moet daarin te vinnig verby die eerste vers lees nie. Ons lees dat Jesus die gewoonte gehad het om na die Olyfberg toe te gaan. Dit was vir hom 'n bekende plek, om 'n spesifieke rede. Dit is 'n plek waar hy met sy Vader in stilte en afsondering kon praat. Maar meer as dit, hy kon ook gaan luister daar na sy Vader. En ons leer dit juis in Jesus se bediening, maar juis ook in die laaste uur van sy bestaan op aarde. Jesus spandeer tyd saam met sy Vader. En hier ondergaan Jesus 'n eksistensiële krisis in sy lewe en wat doen hy? Hy kies om tyd te spandeer in stilte en afsondering saam met sy Vader. Wat doen ons in tye van krisis? Wie wat soek ons op wanneer ons 'n plek beleef waar dit so sleg gaan dat dit vir ons voel ons staan op 'n verlore vlak? Ons antwoord is maar eintlik dieselfde. Dis nie die adres wat vir ons verskil. Ons gaan na 'n persoon of 'n plek toe wat vir ons sekuriteit en troos sal gee. Wanneer ons so bang raak, of soos die teks ons vertel, soos Jesus wat doodsangs beleef het, dan soek ons 'n anker. Ons soek iemand wat kan luister, iemand wat kan help, iemand wat sal uitkoms kan gee. Soms kies ons 'n mens. Prokureer, 'n dokter, 'n makelaar, 'n sielkundige, jou pa of ma of dalk net 'n goeie vriend.
En soms kry mense ander plekke om van hulle angs te ontsnap. Dwelms, alkohol, dalk ander ongesonde gewoontes of plekke. Die adres wat Jesus kies om sy angs na toe te neem, is sy Vader. En die gewoonte wat hy gebruik, is afsondering en gebed. En die disippels ken die gewoonte van Jesus, maar hulle is self te moeg om hierdie gewoonte te volg. Die rede blyk te wees dat hulle uitgeput is weens droefheid. Hulle het dus geweet wat vir Jesus voorlê. Want Jesus het dan geruime tyd vir voorberei op hierdie nag wat sou kom. En is interessant wanneer mense die teks lees, om agter te kom hoe dat selfs hulle lywe beïnvloed is. Hoe dat hulle lywe die tol begin eis. Hulle is uitgeput, hulle is moeg. Het is interessant as jy in jou eie lewe dink, hoe angs 'n invloed op jou eie lyf het. Die disippels word deur die moegheid oorval, en Jesus lees ons se sweet word soos bloeddruppels wat op die grond val. En die mediese wêreld sal dit bevestig vir ons. Angs laat jou keel toetrek, jou lewer produseer meer glikose as gevolg van die kortisol wat vrygestel word in jou liggaam. Jou mond in tye van angs produseer meer rooi en wit bloedselle sodat dit meer suurstof kan versprei in jou liggaam. Jou spiere trek saam in tye van angs en spanning. Jou lyf reageer op angs. En Jesus was 'n mens met 'n lyf, net soos sy disippels. En ons is mense, net soos Jesus se disippels. Daarom is veg of vlug of vries reaksies wat ons in hierdie gedeelte raak lees. En daardie reaksies is ook waar vir ons. Ons kan kies om te veg, soos die disipel wat gekies het om 'n swaard te gryp. Ons kan vries soos die disippels wat in die slaap geraak het, of wat niks gehad het om te sê deur die mense daar staan nie. Of dalk sal die meeste van ons die derde opsie kies, soos die meeste van die disippels wat in die donker nag net wegvlug. En in die verhaal wil dit amper lyk of dit die donkerte is wat tog seevier. Die versoeking waarteen die disippels gewaarsku word, het juist te doen met hierdie stryd, hierdie oorlog tussen die lig en die duistere magte. Want angs het ons 'n manier om jou by 'n plek te bring waar jy moedeloos word en nie altyd die regte besluit te neem. Kies jy die donker of kies jy die lig? Judas kies vir geld en 'n ideologie wat heeltemal in stryd is met Jesus se koninkryk. Petrus verloor beheer en voel magteloos, en daarom staan hy so in die skaduwee van afstand en nou net op. Maar Jesus stap presies dieselfde pad as die disippels. Jesus word verraai deur 'n vriend. Jesus word in 'n lokval ingelei deur sy eie volksgenote. En ten spyte hiervan bid Jesus. Jesus vra die Vader om die lydensbeker wat nou vir hom wag, om dit asseblief tog net van hom weg te neem. Maar nogtans nie sy wil nie, die Vader se. En Jesus word beangs, hy word benoud. Maar moed is ook deel van sy wese. En dan wonder 'n mens, hoe het Jesus dit reg gekry om moedig die lydenspad te stap? Was dit omdat hy meer God was? Was dit omdat hy hierdie bo-menslike pyn en lyding kon verduur, wat ons nie sou kon nie? Nee. Jesus was volledig en volkome mens. Hy is in 'n stal gebore, as 'n Jood, 2000 jaar gelede, in Palestina, as 'n mens. Hy het 'n mens geword en onder ons kom woon. Hy het verneder en aan mense gelyk geword. Hy het nog verder gegaan, sê Paulus, deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Jesus was volkome 100% mens, soos ek en jy
sonder sonde, ja. Maar hy was mens. En daarom was die angs wat hy beleef het, ook werklik en eg. Dis die angs wat jy ook beleef. Angs laat mens glo die einde van alles het aangebreek. Angs steel hoop. Die bevrydende boodskap wat Jesus se optrede te midde van sy doodsangs vir ons leer is dat 'n mens altyd die vryheid het en sal hê om te kan kies hoe om te reageer. Hoor jy dit? Viktor Frankl skryf ons nou baie hieroor. Die mens sal altyd die vryheid hê om te kan kies, maak nie saak wat is jou omstandighede. Jy kan kies. Jy sal altyd daai vryheid hê om te kies. Die Latynse woord finis, hoe jy dit ook al uitspreek, niemand weet hoe dit uitgespreek word nie, want geen persoon wat Latyn gepraat het, leef meer nie. Hoe spreek ons dit uit? Jy sal weet. Finis, soos finish en klaar, daai finis. Nou die Latynse woordjie finis het twee betekenismoontlikhede. Die een het te doen met juist wat jy maar so op die einde van 'n film sien. Finish, klaar, die slot. Dis verby. Die ander betekenismoontlikheid beteken om jou doel te bereik. Nou dit het my laat dink aan ons persepsie van angs. Dink ek is hierdie twee betekenismoontlikhede ook ter sake. Wanneer jy angs beleef, dan kan jy dink alles is nou klaar. Alles is verby. Finish en klaar. Daar's geen vorentoe nie. Ek gee oor, ek het boedel ingegooi, dis verby. Of ons kan eerder kies soos Jesus gekies het. Ons is ook bewus van ons angs. En ons sê maar, ons gee hierdie angs 'n naam. Dis nie die einde van alles nie. Alles is nie te vergeefs nie. Die lewe is nie verby. Mense wat oorgee in sulke tye, leef eintlik in die verlede. Want jou toekomsvisie word gesteel. Jy kan nie verder kyk as nou en die angs en die probleme. 'n Mens kan dink aan die disippels. Hulle het so iets beleef van hulle angs en gesê maar nou is alles verby. Ons kruip weg in 'n kamer. Want ons weet hier vorentoe nie. Die Israeliete toe hulle in die woestyn ingegaan het en hulle beleef die onsekerheid en die angs van vorentoe, van alleen, van wie gaan vir ons sorg, was dit ook die eerste ding wat hulle gedoen het, om te sê, maar ons wil teruggaan na die vleispotte van Egipte. Ons kan nie in die toekoms insien nie. Ons gryp terug na die verlede. Bekende sêding van Otto van Bismarck. Hy het gesê, die lewe is soos om by die tandarts te wees. Jy dink altyd die ergste lê nog voor en tog is dit verby. Julle wat kinders het wat tandarts is, hulle kan dit in hulle spreekkamers gaan oplaat. Jy dink altyd die ergste kom nog, alles is verby. Nee, dit is maar so. Jy dink daar maak jou seer tot op die einde en dan sê hy is klaar. Die lewe is partykeer ook so. Ons dink die ergste kom nog, en dan is dit al lankal verby. Maar hierdie woorde dra nie eintlik veel troos as jy daaraan dink nie. Dis is om te sê vir iemand wat regtig in angs en in die diepte van 'n probleem sit, ag moenie worry nie, die ergste is verby, alles gaan reg gebeur, jy is verby. Dit help nie veel nie. Tog help Jesus ons om anders te kyk na ons angs. Die disippels van die Here leef met 'n toekomsvisie omdat hulle geleer word om eerlik met hulle angs te leef en te wees. Ons kan eerlik en waagmoedig met ons angs omgaan omdat ons weet die Here is magtiger en groter as enige vrees, enige kommer, enige angs. Nie net kan ons elke angs en nood na die Here toe bring nie. Ons kan ook gaan leef met die sekerheid en die oortuiging dat hy magtiger is as hierdie angs.
dat die Here die vermoë het om die angs wat jy beleef te oorwin. Nee. Dat die Here die angs wat jy beleef in jou lewe, dat die Here dit reeds oorwin. Mag ons troos en krag vind in die Here se woorde, wat ons lees in Johannes 16 vers 33. Ek sê vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê. Julle sal dit moeilik hê. Maar hou moed. Ek het die wêreld reeds oorwin. Ek het die wêreld met sy angs, met sy onsekerhede, met sy pyn, met sy frustrasies, dit klaar oorwin. Mag jy dit waag, en daai goeders wat jou angstig maak, eerlik op die naam te kan neem. En mag jy leef vanuit die wete, dat ook jou angs reeds oorwin is. Amen. Ek wil vra, dat jy nou jou oë sal toemaak. Neem die vrymoedigheid, maak jou oë toe, en dan wil ek jou vra om te dink, 'n bietjie selfondersoek, trap in jou eie lewe, in jou eie verhaal rond, en soek daardie dinge wat jou angstig maak. Vra vir die Here dat hy deur sy Gees vir jou wys. Wat maak jou angstig? Wat is die naam van dit in jou lewe wat jou bang maak? Wat is daardie ding wat jou onrustig maak? Toe snags laat wakker loop. Wat die vreugde steel. Jy kan nie voluit leef wanneer jy daardie angs saam met jou wil dra. Jy gaan die hele tyd wil terug leef in die verlede. Daarom wil ek jou uitnooi weer vanoggend hierdie dinge wat jou angstig maak vir die Here kom gee. Jy uitnooi daardie angs wat jy 'n naam gegee het, dat jy dit na die Here sal bring. En om jy daarmee te help, wil ek jou uitnooi, maar genoeg tyd wees, om voor dit te kom, en soos klippe, vat 'n klip, as ek ook die pen, staan hier voor, en kom skryf jou bang, jou angs op die klip. Gee dit 'n naam, bring dit vir die Here, en kom sit dit hier voor by die kruis. En daarmee sê ek gee my angs, gee weg vir die Here. En om dit nog meer werklik te maak, om jou te herinner dat die Here dit ontvang, en jou hand in die doopbak omsteek, en vir jou te herinner, die Here baie naby jou gekom, en hy het angs reeds oorwin aan die kruis. Ek nooi jou uit, die vrymoedigheid het, vorentoe te kom. Ek gaan genoeg tyd daarvoor gee.
Here God, daar is 'n klomp goed in ons wêreld, in ons land, in ons dorp, in ons huise, in my lewe, wat my soms angstig maak. Here, dit kom lê partykeer soos 'n klip in my maag en in my hart. Wat keer dat ek verder vorentoe kan. Here, vanoggend het ons dit in naam kom gee. Ons wil dit weggee. Ons wil dit oorgee. En ons wil vry leef in die toekoms. 'n Toekoms wat U vir ons laat aanbreek. Dankie, Here, dat U reeds ons grootste kommer en vrees en angs oorwin het. Dankie, Here, dat U ook vanoggend vir ons kom sê dat ons nuut en vry kan leef. Dat ons eerlik met ons angs kan wees, soos U. Help ons, Here, om as sout en lig vir die wêreld te kan gaan leef. Dat ons ligter kan gaan leef
met vreugde. Ons bid dit in die naam van die Here Jesus Christus, ons verlosser, die draer en bevryder van ons land. Amen. As genadeverkondiging bly ons so sit en dan sing ons die woorde van lied 284. Laat Heer die vrede deur my vloei. Ons bied onsself aan ook as kanale van God se vrede. Vers 1, 2 en 3. Die week wat voor lê, werk ons met Psalm 13. Entrepreneurs van hoop roep uit. Interessante Psalm ook so ons lees die week wat voor lê Psalm 13 en dan luister ons volgende week met die diensvoorkeer. Ons sluit af met lied 488, Helder skyn die lig vir die nasies, vers 1, 4 en 5. Ons bly staan vir die seën.
Daarna sing ons vonk 38, dat die lied is waar ons uitgestuur word in die wêreld, om as disciples te gaan leef, en voordat ons in die wêreld in gaan stop, ons eers die klein saakie om koelrank te bring, so daar is wat saklik wees van die tyd. Kom ons staan en hoop ons die Here met die 4 afgaan. Dan word jy herinner dat jou angs reeds oorwin is. En dat jy eerlik kan wees daarmee. Dat jy dit in die oë kan kyk en dat jy dit kan weggee vir die Here. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van ons hemelse Vader en Moeder en die intieme nabyheid, die teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou en sal in elke omstandigheid en plek in die week met jou wees.